Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Vandag gaan ons 'n bietjie kyk na wat beteken hierdie ding nou eintlik. Daai prentjie, wat beteken hy? Nou, soos wat julle hom hierso sien, het ek al klaar vir julle verduidelik. Dit beteken hierdie. Meer as niks. Reg? As jy nie daai verduideliking gesien het nie, moet jy teruggaan na die vorige video's toe en daai gaan kyk. Maar jy weet nou teen die tyd dat wanneer jy hom so sien, dan beteken dit jy het 5 meer as niks. 'n Ander woord, dat is, ons sê daarso, daai is plus 5. Maar 'n ander woord wat ons gebruik om dit te sê is positief 5. Dis hoe ons dit nou sê, is positief 5. Dit beteken jy het 5 meer as niks. En die woord positief beteken letterlik meer as niks. Wanneer jy 'n getal sien wat so geskryf is sonder die plusteken vooraan, dan beteken dit daar is 'n plusteken. Hy is net nie duidelik geskryf vir jou nie, maar hy is daar. Daai is belangrik om te weet. Is nie nodig om te onthou nie, want jy weet dit al klaar. Maar nou, wat beteken daai plus hierso? Wat beteken dit nou? Wat beteken daai prentjie nou? Voordat ek dit antwoord, wil ek vir julle een ding duidelik maak. Daai is nie die plus simbool nie. Die korrekte naam vir daai prentjie is die optel simbool. Dis die regte naam vir daai prentjie. Dis die optel simbool. Dis nie die sommasie simbool nie, dit is nie die plus simbool nie, dit is die optel simbool. Dit is verskriklik belangrik om te weet dat dit die optel simbool is. Dis die naam wat ons vir daai prentjie gegee het. OK? Daai prentjie, die woord wat saam met daai prentjie gaan, is hierdie woord, die woord plus. En die woord plus beteken, as jy nou gaan en jy gaan kyk, wat beteken dit wanneer jy sê plus, dan is jy besig om hierdie te sê. Met die byvoeging van. Nou gaan ek vir jou hierdie sinnetjie wat hier geskryf is, reg lees, soos wat jy hom in jou lewe nog nooit gehoor het nie. 5 meer as niks. 5 meer as niks. Met die byvoeging van 5 meer as niks is in balans met 10 meer as niks. Daai manier van hierdie sinnetjie sê is die rede waarom ons kinders in graad 8 kom en dan begin hulle almal van die bus afval met wiskunde. Want hulle word geleer, plus beteken sit iets by iets. En dis nie verkeerd nie, maar dis ook nie reg nie. Hulle word geleer, daai prentjie beteken jy het 5. Eintlik beteken dit jy het 5 meer as niks. Weer 'n keer, dis nie verkeerd nie. Maar dis ook nie reg nie. Die regte manier om te sê wat besig is wat hier neergeskryf is 5 meer as niks met die byvoeging van 5 meer as niks is in balans met 10 meer as niks. Wanneer jy dit reg sê, en dan begin jy dit reg verstaan, en wanneer jy dit reg verstaan, dan kom jy in graad 8, en hierdie tipe ding dan lees jy dit nie verkeerd nie. Maar omdat hierdie nooit reg verduidelik word nie, dan kom jy nou daarby uit, dan skrik jy en jy weet nie meer hoe om wiskunde te doen nie. So, ek weet dit klink onnosel, ek weet dit klink belaglik, maar om hierdie goed reg te verstaan op hierdie stadium van die wedstryd, soos wat ek in die begin vir julle gesê het, ek gaan vir julle wys hoe om die musiek van wiskunde te speel. En hier is hoe ons begin. Ek is besig om vir julle te wys wat 'n kitaar is. Teen die tyd wat ons by episode 11 en 12 uitkom, gaan julle begin om self daai kitaar te speel. En julle gaan agterkom hoe maklik dit word. Vir nou wil ek hê jy moet hierdie begin oefen. In die vervolg, wanneer jy hierdie tipe ding sien, wat jy daarso sê is 9 meer as niks met die byvoeging van 3 meer as niks is in balans met 12 meer as niks. Begin om dit so te sê. Wanneer jy dit doen, teen die tyd wat jy by hierdie goed uitkom, dan maak dit baie meer sin, want nou lees jy nie meer 5 plus minus 3 nie. Nee, nou lees jy 9 met die byvoeging van 3 minder as niks. 9 meer as niks met die byvoeging van 3 minder as niks is wat? Reg. Nou weet julle wat hierdie prentjie beteken en julle weet dat daar twee maniere is om hom te lees. Julle weet dat wanneer hy so voorkom, dan beteken hy meer as niks, en wanneer hy so voorkom, dan beteken dit met die byvoeging van. En julle weet ook dat wanneer ons van waardes praat en ons praat van positiewe waardes, dan is dit waardes wat meer is as niks. Begin om hierdie sinnetjies reg te lees. Dis al, in hierdie episode is dit al wat ek wil hê jy moet begin om reg te doen. Gaan lees hulle. 5 meer as niks met die byvoeging van 5 meer as niks is in balans met 10 meer as niks. 9 meer as niks met die byvoeging van 3 meer as niks is in balans met 12 meer as niks. Hierdie is belangrik. Dit is belangrik want teen die tyd wat jy hierby uitkom, is die ou manier van hierdie goed sê lankal nie meer goed genoeg nie. Reg. Hierdie was Wiskunde in Woede, episode 8. Mense, asseblief, begin om dit reg te doen. Want teen die tyd wat ons episode 12 slaan, gaan jy die goed wat jy gelees en skryf, gaan jy dit so moet begin verstaan. Jy gaan dit so moet begin sê. En ek sê weer 'n keer, die rede waarom ons kinders almal van die bus afval, is as gevolg van die feit dat hulle hierdie op die hulle word gesê 5 + 5 is 10. Dan verstaan jy niks. Hierdie hele kanaal gaan oor verstaan. En om 'n ding te verstaan, moet hy reg gesê word. Ek hoop julle het iets geleer. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.